Die is video 6 van IAS 20 en ons gaan nou voortgaan met die aanbieding van staatstoekennings. Soos ons al reeds gesê het, moet julle tussen die twee tipes toekennings kan onderskei. Ons het reeds na bategebaseerde toekennings gekyk en nou gaan ons fokus op inkomstegebaseerde toekennings. So hier is ons definisie vir inkomstegebaseerde toekennings. Dit is staatstoekennings anders as bategebaseerde toekennings. Met ander woorde, as dit nie 'n bategebaseerde toekenning is nie, is dit 'n inkomstegebaseerde toekenning. Dan net baie belangrik, dit hou gewoonlik verband met spesifieke uitgawes wat vergoed moet word. Byvoorbeeld, as jy jou werkers moet oplei, dan vergoed die staat jou vir daai kostes wat jy reeds aangegaan het. En dit is hoe ons bepaal ons paragraaf 12 sistematiese grondslag. Ons gaan kyk na hierdie spesifieke uitgawes en in watse tydperk dit erken was. En hier is ons twee metodes onder 'n inkomstegebaseerde toekenning. So wanneer ons dit geklassifiseer het as 'n inkomstegebaseerde toekenning, het ons twee maniere van aanbieding. Ons kan of 'n aparte krediet hê in wins en verlies, met ander woorde, ons het 'n aparte inkomste, of ons kan die verbandhoudende uitgawe waarvoor die toekenning moet vergoed, kan ons verminder. So of jy het 'n aparte inkomste of jy het 'n kleiner uitgawe. So, onder ons eerste opsie, jy ontvang nog steeds die toekenning, so jy debiteer jou bank, krediteer jou uitgestelde inkomste. En nou, wanneer jy die uitgestelde inkomste amortiseer, na wins en verlies, dan debiteer jy jou uitgestelde inkomste, jy maak hom minder, en jy krediteer jou staatstoekenning geamortiseer in wins en verlies. So nou het jy aparte inkomste in wins en verlies. As jy kies om die uitgawe te verminder, dan is jou eerste joernaal nog steeds dieselfde. Jy ontvang die geld van die staat en jy skep 'n uitgestelde inkomste. Let wel, hierdie uitgestelde inkomste is 'n SFP-item. Dan daarna verminder jy jou uitgestelde inkomste en jy krediteer jou uitgawe, so jy maak die uitgawe minder. So hierdie is julle twee opsies onder inkomstegebaseerde toekennings, wat julle baie goed moet ken. Ons sal of net iets vir jou sê wat se een word gebruik, of jy sal albei moet kan bespreek. So kom ons kyk na 'n voorbeeld. Voorbeeld 3. Die regering het aangedui dat die bruto salarisse van werknemers tussen die ouderdom van 18 en 25 jaar vir 'n tydperk van 12 maande na aanstelling met 40% gesubsidieer gaan word. So as ons mense in hierdie kategorie aanstel, sal die staat vir ons 'n 40% subsidie gee vir 12 maande na aanstelling. Kyk, die subsidie tree in werking op die dag wanneer die werknemer aangestel word, maar weens administratiewe vertragings word die subsidie eers aan die einde van die eerste maand na aanstellingsdatum aan die werkgewer oorbetaal. So wat is die rede vir hierdie subsidie? Die rede vir hierdie subsidie is om ons te vergoed vir salarisse. So hierdie is 'n spesifieke uitgawe, dit is nie vir 'n bate nie, met ander woorde, dit is 'n inkomstegebaseerde toekenning. Dan sê vir ons verder, Batman beperk het op 1 Januarie 10 werknemers uit hierdie ouderdomsgroep aangestel. Die werknemer se aanvanklike bruto jaarlikse salaris is R75.000 elk en hulle kry 6 maande 'n 10% verhoging in die bruto salaris. Met ander woorde, jy vat daai salaris, jy vat hom na 6 maande toe en na die volgende 6 maande kry hulle dan 'n 10% verhoging. OK, en onthou die staat gee nog steeds vir ons 'n subsidie op die verhoging ook. Op 1 Julie het hulle nog 4 aangestel binne hierdie kwalifiserende ouderdomsgroep en hierdie werknemers se aanstellingsvoorwaardes is dieselfde as die vorige werknemers, met ander woorde, hulle kry ook die verhoging. En op 1 Januarie 2007 is hulle toe nou
as die wat op 1 Januarie aangestel is, behalwe dat die aanvanklike bruto jaarlikse salaris vir hierdie 4 werknemers is toe R90.000 per werknemer vir die jaar. Ok, Batman het 'n 31 Desember verslagdoeningsdatum. So kom ons gaan kyk hoe affekteer hierdie ons joernale. So hoe gaan ons nou hierdie subsidie bereken? Wel, ons moet eers die koste bereken vir hierdie werknemer, dit maal met 40%, dan weet ons waarvoor vergoed die staat ons. So vir ons eerste 10 werknemers, hulle vir die eerste 6 maande kry hulle net die normale salaris, en daarna kry hulle 'n 10% verhoging. So hierdie is per werknemer hulle jaarlikse salaris. Dan 40% daarvan word gesubsidieer en ons maal dit met die 10 werknemers en hier is ons totale subsidie vir die 10 werknemers. En hulle is van 1 Januarie tot 31 Desember in diens geneem. En die subsidie is net vir daai jaar se uitgawe. Met ander woorde, ons kan die volle R315.000 kan ons erken in die jaar, want die uitgawes is totaal in daai jaar geerken waarvoor die subsidie moet vergoed, paragraaf 12. Nou ons volgende werknemers wat eers halfpad deur die jaar aangestel is. Hulle het 'n R90.000 salaris, hulle kry dit vir die eerste 6 maande en hulle kry die verhoging. En hier is ons nou ons subsidie per werknemer en dan kry ons die volle een vir die 4 werknemers vir die hele 12 maande, eerste 12 maande wat hulle aangestel is. Maar onthou, slegs R45.000 word in hierdie jaar erken as 'n uitgawe. So ons kan net hierdie persentasie van 45.000 oor 49.500. Oor 94.500 kan ons erken. Ok. So wat erken ons as 'n subsidie in hierdie jaar? Die R45.000 oor die totale salaris van 49.500 maal met die totale subsidie van 151.200 en ons erken R72.000 se subsidie. So ons erken R315.000 se subsidie en R72.000 se subsidie. So ons joernale, ons ontvang toe nou hierdie subsidies, ons debiteer ons bank en ons krediteer ons uitgestelde inkomste SFP-item. Baie belangrik vir al 2 subsidies. Dan, wanneer ons personeelkoste nou erken in wins en verlies, amortiseer ons ook ons uitgestelde inkomste. Nou debiteer ons uitgestelde inkomste, maak dit minder en nou het jy jou 2 opsies. Baie belangrik. Opsie 1 is ons maak 'n aparte inkomste in wins en verlies. So ons sê, ons debiteer ons uitgestelde inkomste, krediteer die staatstoekenning ontvang met die bedrag wat ons bereken het in die vorige slide. Of ons kan en ons verminder die personeelkoste uitgawe. So daar's jou 2 opsies en dis baie belangrik dat jy al 2 moet ken.